this valley isn't where I'm meant to stay. Reality may shout, but truth will lead me out. I'm not gonna settle for halfway. Your promise in its fullness I will claim. The mountain may be high, but faith says so am I. Is in hierdie boek moet van ons kop en ons hart ingaan. Is nie net 'n godsdienstjie, is iets wat waar, wat reëel vir my geword het. Sê ek het in my hart geberg sodat ek teen U nie sal sondig. Wie van het al so in jou lewe op 'n plek gekom waar alles met jou goed gaan en in 'n oomblik verander die hele prentjie in jou lewe? Ek sê Here, hierdie is nie fair nie. Nee Here, hierdie is nie fair nie. Kom nou. Hier sit vanmôre mense in hierdie kerk wat vanmôre weet waarvan ek praat. Alles in jou lewe het mooi geloop en ewe skielik in 'n oomblik verander alles. Ek wil vanmôre vir iemand sê, jy gaan nie alleen deur waar jy gaan nie. Jeremia was ook daar. Jeremia sê, Here, alles val uit mekaar. My lewe val uit mekaar. Die Here is U skuld. Partykeer gaan ons hier goed en herinner om God ons aan wat in ons hart geplant is, nie wat in ons kop geplant is. Hy sê, Here, alles dan. Maar hierdie woord van U, hierdie belofte toe U my kon wins het, skielik kom jy vuur hier binne my hart. Nie my kop nie. As Here, skielik is daar in my hart 'n fire. There's a fire. Wat vir my sê Jeremia, I'm not done with you yet. Jeremia, ek het jou nie gelos nie. Jeremia, moenie bang wees nie. Die oomblik toe hy sê, I'm done, I'm quitting, toe word hierdie belofte wat God vir hom gegee het, hier binne in sy hart, soos 'n vuur wat God vir hom praat en vir hom sê, you will not give up. My voice, if I speak your word.